Goeiedag en welkom in Alaska. Vandaag gaan ek 'n bietjie iets anders te doen wat wat ek wil gedoen het. Ek gaan vandag na helikopter op gaan en ek gaan na een van die glaciers toe gaan. En vandag gaan ek 'n bietjie dog sledding doen. So ek sal probeer om so baie video's as moontlik te neem en lekker foto's te neem. Dit is 'n lekker cool dag vandag, 'n bietjie gereën vanoggend. Dit gaan miskien 'n bietjie nat wees daarbo, maar as jy daar te worry nie. So ek gaan seker nog 'n video neem sodra ek op die helikopter is. Dit gaan seker verskriklik baie geraas wees, so moenie expect dat enige voice-overs gaan wees nie. So ek sal die volgende video vinnig maak. Okay, cheers. Thank you.
Ja, so dis is die boer op die glaciers. Nogal lekker chilly vandag. As ek moet raai, dit seker about miskien 6 of 7 grade Celsius die boer. Nou wat die mense gesê het, hulle het 49 honde hierso. Almal is wat noem hulle Eskenazkies of die, hulle noem hulle die mats, hulle is nie eindelijk geproefd die enige high ranking plekke as rechte honde nie. So, ja, ons gaan, ons het bezig om die honde op te hoek. Dan gaan ons dan een bykie gaan dog sledding en ek gaan heel voor sit, so ek gaan een paar video's opneem. So ja, lekker baie fun gaan wees. Ek is hier so met 5 ander mense. Ek ken hulle glad nie, want ek ken nou besluit om dag so uit te gaan. Maar ek sien so baie nacht mense. So ja, ek sien volgende video in te draak op die dog sit sit. Still there? Brad, you can get a picture. I didn't bring my mic. Mom's got my camera. Does she? Yeah, I... And the vocal will get it, huh? Yeah. There you go. Yeah. All right. You guys ready? Yeah. Tell me to sit down. All right. No? Ek is nou amper klaar so voor. Dit is eindelijk baie lekker dag gewees ver. Maar ek moet nog een keer sê vandag op die doel. Het begin lekker koud word die boer. Ek sê, het is nou miskien na bij 3 of 4 graden Celsius.
die helikopter gaan enig op die aankom ons toe om op te hel. So ja, ek dink het was definitief werd die geld ek gespendeer het om hierdie ding te doen. En ek sal recommend dat enig iemand dit doen. So ja, ek sal later onder al die goeders by mekaar sit en op die DVD gooi en so voort. But anyway, ek sal later weer praat. Cheers.